Hulle baarde afgeval. Die spinnekop het hulle baard geëet. Dink seker vir ek het dit ons. Nou is dit om mense te kry. Hierdie strand is dol ja. Dink. Daar kom iemand aan dat patraf en net daar daar visserman. So ek dink hy het 'n KitKat nodig en 'n water. Die persoon wat draf gaan ek dalk vra of hulle water soek. Maar kom ons gaan gou na die persoon wat draf toe. Dus hoor of hulle watertjie soek. Yeah. No go. Next one. Those are the ones. Stop. Hello, hello. Hello, Yana. Got it, sorry. Did you look it off? Can I see the water thing here? Buiten die drie vissermanne wat daai kant toe is en die twee oulike dames wat ek ontmoet het Kom sê by. Kom sê. Okay, I think it's good baby. Hoe kan ek sê, dit is nogal 'n fucking cool experience. Ek moet sê, dit is baie, dit is nerve-wracking, maar dit is great. Ek het soos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mense ontmoet. En Rian, jy het actually gevra vandag of ek 'n selfie stiek het. Dit was 5 minute voor jy die boodskap vir my gestuur het en ofwel gecomment het op die video. Het ek 'n selfie stiek gekoop. Thank you.
Okay. Ting Tong Ta. Ah, stay in my Ting Tong Ta.